stuk. Zo. Dus. Ik druk af en. Ik krijg het niet. Ja. Ik kon het al altijd gezien hebben. Dat is hij. Oefen. Dat is hij. Dit was baie lang. Aan die einde van die dag het trokke en bakkies gekom om die beeste van die kopers op te laai en na die plaas toe te vat. Het was baie lekker om vir oupa te help om hierdie beeste te werk. Daai kies storm van almal, vir my, vir Johnny, vir Jason. Waar is die brandknop? Hoi! Gaan kijken. Zo, ons het gister... Hoeveel? 5 verse gekoop. Ons Pieter het althans. Ons het hulle gehelp kies.
En ons gaan nou gou stap en kyk hoe lyk hulle. En of hulle nog alright is. Daar is 'n ons straat. Daar is baie bankse se horings. En as is eintlik ook, hy's baie mooi en groot en skerp horings en hy en die ons af is baie groot. Maar gelukkig is hy nie aggressief nie, so ons is nie so bang om te wees nie. So hier is ons versies. Myne is die donker witte. Myne is daai ene. Mamma is die ligte witte. Ja, myne is daai ene. So hier is 4. Pas myne. Charmasin. Hierdie witte, die donker witte met die bruin patches. Sy het ook sy het maar sy het ook sy het fluffy type nek, sy het myne. Daar is myne wat nou loop. Ons plaas is so groot. As ons 5 in die oggend in die bakkie inklim, dan en ons ry van die een hoekpil af na die ander hoekpil toe. Dan kom ons nog na donker by die ander hoekpil uit. Ja, ons het ook so 'n vrot ou bakkie gehad.